Baie, baie welkom bij Kompas Gemeente. Jij gaat nou naar een van ons boodschappen kijken. En als je daarvan hou, wees verseker om te subscribe op ons YouTube kanaal. Dan kan je enige tijd recht oor die wereld naar ons boodschappen luisteren. Geniet het. Goeienavond en baie, baie welkom so vanavond hier so by ons aantrek. Dis so lekker om jou vanavond hier so te kan hê. En ek weet nie van jou nie, ek sien ongelooflik baie uit na hierdie volgende paar weke se dienste en spesifiek die reeks waarmee ons bezig is. Ek dink dis nogal 'n vreemde reeks. Ek persoonlik was nog nooit in 'n diens gewees of in 'n reeks gewees waar mense gesels het en gepraat oor ander gelowe nie. En ek hoop dat in die volgende paar weke daar 'n skuif sal wees in my en jou harte, en ek en jy sal sekere elemente en dinge raak sien, wat ons nodig het om raak te sien. En dan miskien ook so bietjie meer weet van wat ons nodig het om te glo in ons lewens, en wat belangrik is, en wat skriftuurlik is in ons lewens. So voor ons vanavond gaan begin, wil ek heel eerstens net vir ons 'n gebed doen, en vir God vra om teenwoordig te wees. Ek weet, dit is teenwoordig, maar teenwoordig spesifiek in jou lewe. En vir God vra om sy hand oor jou te hou, en jou te beskerm, jou hart te beskerm, jou gedagtes oop te kry, jou gees gereed te kry, vir dat hy graag met jou vanavond wil deel. So kom ons uit ons oë. Here, so baie dankie vir die voorrecht ons het om vanavond hier so op mekaar te kan kom, en vanavond wil ons baie spesifiek gaan gesels rondom wat ander mense baie keer glo. En Here, vreemde konsepte vir ons, en een hele ander geloofstelling, bid ek dat u heel eerstens ons sal kom beskerm en kom bewaar, en ek wil vanavond kom en ek wil die bloed van Jesus Christus kom pleit oor die gedagtes van elke liewe persoon en oor die hart van elke liewe persoon, Here, dat u mense se harte en se gedagtes sal veilig hou. Ons bid, Heilige Gees, kom beskerm die siel ook van elke individu wat vanavond hier so in die plek is. En ons bid ook so teen enige onmin of enige valsheid of enige leens wat ook miskien wil inkryp binne ons lewens, dat u ons sal beskerm daarvan. En Here, ek bid dat u ons vanavond het weer eens sal besef hoe groot is u, Here. En dank dat ons vanavond kan erken dat daar net een naam en een naam alleenlik is, en dis die naam van Jesus Christus wat ons kan red en ons kan vrymaak en kan verlos. En Here, dankie vir die voorreg om u te kan ken en te kan weet wie en wat u is. In die naam van Jesus bid ons dit saam, ons almal sê saam. Amen. So in die volgende paar weke gaan ons kyk na van die grootste gelowe in die wêreld. En ons sal so 'n bietjie stilstaan oor elkeen van die verskillende gelowe. En jy sal sien dat elke van die gelowe is so 'n bietjie is al sekere vergelykings en ons familiariteitens van hierdie gelowe. En van hierdie gelowe se oorsprong kom uit ander gelowe uit. Volgende week gaan ons 'n bietjie gesels oor boeddhisme, en boeddhisme kom vanuit die hindoeïstiese geloof uit. Maar kom ons begin en kom ons begin sommer heel eerstens met wat is die hindoese gode. Nou, die hindoes het verskriklik baie gode. Waarskynlik baie meer gode as wat jy vriende en kennisse en Facebook vriende het. Ek meen, is amper onmoontlik om elke liewe een van hulle name te noem en te sê waarvoor het spesifiek is. Jy sal letterlik moet gaan na een van hulle boeke toe gaan en amper so encyclopedie gaan en jy gaan soek die God wat jy voor wil bid spesifiek vir een spesifieke ding. Want elke God het vrouwens en hulle vrouwens het kinders en hulle kinders het kinders en hulle het, dis 'n absolute groot gemors, as ons in detail ingaan op elkeen van die gode. So wat ek gedoen het, is ek het vir ons van die kerngode, van die belangrikste figure binne hulle geloof vir ons uitgelig. En ek gaan baie vinnig deur dit gaan. Die heel eerste een se naam is Baram. En hierdie ou, sy doel en sy funksie is om te skep. Hulle sien hom as hierdie skepper, en hulle sien hom as die een wat alles in mekaar gesit en by mekaar gevoeg het, en dan natuurlik is die volgende Vishnu, en Vishnu is die beskermheer. As jy moeilikheid het, as jy uitdaging sê, dan gaan jy na Vishnu toe, en jy vra vir Vishnu, hoorie, beskerm my en bewaar my en hou my veilig. Vishnu het avatars, of liggame wat hy inneem, of sy inneem, en hierdie liggame wat hy inneem, is byvoorbeeld een van die kernfigure binne hindoeïstiese geloof, is 'n ou met die naam van Krishna, en 'n ander naam van Rama, en Krishna is gewoonlik daai ouens met kaal koppe, wat so in die strate dans. Ek weet nie of jy dit ooit gesien het nie. In Pretoria, waar ek groot geword het, was daar altyd hierdie ouens wat so in die strate gedans het, hulle het altyd so happy gelyk. Altyd sulke dansies gedoen, maar Krishna was 'n oorlogsheld gewees, en dit was eintlik hierdie God Vishnu wat
in die vorm van een mens gekomen het en kom beskerm het en kom verdedig het. En dan die volgende goed, God se naam is Shiva, en Shiva is die een wat moet vernietig. En hier is nogal wat vir my tamelijk interessant raak. Shiva is die verwoester. En wat hulle glo, ons gaan nou in detail daarin gaan, maar wat hulle glo, elke 4,5 miljoen jaar word die aarde verwoes en daar word een nieuwe ene gemaakt. En dis deel van Vishnu se taak. En voor die dienst het iemand van my gevra, Marius, gaan jy enigszins aan een gelowe dish in hierdie volgende tyd? En my antwoord is nee, maar ek wil net een ding net sê, wat ek nie kan help nie. So die manier hoe hierdie God Shiva, hoe sy die aarde gaan verwoes, is sy gaan dans. Ek meen, metafories gesproke, jy dink jy kan die dansvloer kiel, jy het nie 'n idee wat het is om moves te heen nie. So hulle glo, met Shiva na vore kom en sy dans en die hele wereld vergaan. Shiva is een van die bekende figure in die judistische geloof. Dis die tannie met die, of die ou, ek weet nooit lekker wat er is nie, hulle prentjies is baie vreemd. Met die oog op haar hand, baie keer staan hulle so, of so, en dan hulle ook hier die symbool van die oog in die middel van haar, of sy voorkop, en dan as die oog oop gaan, sê hulle, dan smelt jou gezicht, wat nogal scary is. Dis nogal ander ding om die oog te kyk. En dan sal Ganesha, en dit is die, dit is een van Shiva se kinders, uit so olifantkop, dit is ook nogal tamelijk een bekende beeld van die judistiese geloof, en baie mense trek om, hy is niet een van die kinders van Shiva, hy was gebore met een normale kop, en toe het eendag sy pa kwaad gemaakt, en toe kap hy sy kop af, en toe geef hom olifantkop. En dan is daar baie ander gode. Ek meen, dat is rarig, letterlijk, amper God, vir elke liewe ding wat jy aan kan dink. En ek dink wat belangrijk is, is dat hulle sê dat Barman kom en hy gee vir jou gedierig avatars. As al behoefte is en hongersnood, dan kom daar een avatar van een God, een God wat een menselijke lichaam inneem, en hy kom woon tussen die mense en spreek die behoefte aan. En dan wat al behoefte is en iets anders, dan kom daar God en hy neem een lichaam aan en hy spreek die behoefte aan. As al oorlog is, dan neem daar God een lichaam aan en hy kom spreek die behoefte. Nou, ek dink wat belangrijk is vir ons, dat ek miskien nie so vandag. Ek meen, het is onnodig vir ons om elkeen van hierdie verskillende name te probeer noem. Barma en Vishnu en Shiva en elkeen van hierdie, dit is nie noodwendig so groot relevant vir ons nie. Ek dink wat ons ook miskien meer dan kan kyk is, wat is die kerngeloofsoortuigings van die judistische geloof? Ek dink een van die heel eerste ene is, hulle glo in een universele siel. En wat hulle het noem is Brahman. En het is nie, dit is nie die god Brahman nie. Hier is Brahman, dit is twee verskillende dele. So Brahma is die god wat hulle noem, die skepper. Maar Brahman is die groot universele, oneindige, kosmiese kracht wat hulle glo. En hulle glo dat Brahman alles bevat en alles is deel van Brahman. Die dieren in die veld, die lucht, die see, die water, elke liewe persoon is op een manier deel van die realiteit. En alle materiaal, alles in die lewe, alles rondom ons, sienbaar en onsienbaar, word vastgevang in die tyd wat hulle noem Brahman. So dit is wat hulle half sien, as die groter prentjie van ewigheid, is hierdie Brahman. En wat ons dink aan Brahma is net een klein deel van een emmer water. Ek het nou vir iemand vertel ook, dit is, hulle sien Brahman is soos as een see. Dit is een massieve groot see, baie water. En as jy dink aan Vishnu, dan is dit een emmer water wat uit die groot see van Brahman uitgehaal word. Brahma is een emmer water wat uit die groot see uitgehaal word. Ek en jy is dalk miskien een theelepel water wat uit die see uitgehaal word. Maar op die ouwe end van die dag is ons allemaal toch deel, of wat hulle glo nie, ons nie, wat hulle glo is allemaal deel van die een groot, massive realiteit. So hulle glo in die groot universele siel wat alles en allemaal vervat en allemaal connect. Die tweede gedeelte wat hulle glo in een onsterflike ewige siel, wanneer kom by my, en jou, hulle glo het, ek en jy, ons siele, nooit kan doodgaan nie. Hulle noem het Atman, en Atman is, jy word gebore in een lichaam, jy word gebore in een sekere plaas, en jy leef jou leven, en op grond van hoe jy leven, gaan bepaal jou volgende leven gaan lyk, en wanneer jy doodgaan, dan vind daar transmigrasie plaas.
Jouw ziel gaan uit hierdie lichaam uit de dood gaan en word gebore in een volgende ziel en daai lewe leef jy en die manier hoe jy het lewe gaan bepaal, jou volgende lewe gaan lyk en wanneer jy daar dood gaan, dan transmigreer jy weer na een volgende ziel toe en so gaan het aan en aan en aan. En deel van jouw werk als een gelovige volgens hulle concept of gedagtes is dat jy hierdie atman by een plek moet uitkry waar hy ophou dood gaan en weer gebore word. Dat hy deel kan raak van Brahman, hierdie ewige realiteit. Ek weet, is massive boring. Ek hoop nie, dit is so vervelig vir julle, soos het nogal is vir my. Nee. Ek dink die type siel, of die type lichaam wat jy gaan ingaan, jou atman gaan ingaan, gaan baie bepaal oor die karma in jou leven. Nou, karma, kan ek nie sê wat het is nie. Baie mense het 'n sê ding oor karma, maar ek het al klaar vanoggend my kritaal en dienste opgebruik, so ek mag nie hierdie ook nou sê nie. Maar al wat hulle sê, karma is interessant. Hulle glo, dat wat jy doen op hierdie aarde, het die effek op jou toekomst. En dis die concept van karma, so hulle glo binnen karma. Die concept van karma is baie soos Newton se wet. Elke aksie het 'n reaksie. Die reaksie wat jy in hierdie lewe het, of die aksie wat jy in hierdie lewe toepas, het 'n effek op die aksie in jou volgende lewe. Die reaksie van jou lewe nou sien jy in jou volgende lewe raak. Wanneer jy onregverdig is, wanneer jy geld steel, wanneer jy dit doen, wanneer jy dat doen, wanneer jy moordenaar is, wanneer jy skelm is, wanneer jy nie goed lewe nie, wanneer jy liefdeloos optree, dan haal karma jou in op 'n stadium en jy word self gestraf en deel van die strafproses gaan iets wees jy moet dra in jou volgende lewe, wanneer jou atman, jou siel oorgaan na jou volgende lichaam toe, wanneer jy die proses gaan van transcendering toe. En dit alles die effek in hierdie moksha. Ek hoop ek sê het reg, moksha. En moksha, en een geloof in moksha, is amper soos die concept van my en jou hemel. Ek en jy het glo dat ons eendag by God gaan wees, en ons in die hemel gaan wees, hulle glo, jy moet moksha bereik. En hoe jy moksha bereik is, jy raak deel van Brahman, hierdie ewige waarheid, jou emmer water word weer terug in die kosmiese groot mag ingegooi, en jy lewe dan vir ewig en jy word nie weer gebore nie. Want hulle glo, solang soos jy nog nie moksha bereik het nie, gaan jy oor en oor weer gebore word in een lichaam in, en jou siel gaan deur sy leiding gaan nog vir baie, baie jare, en jy gaan elke keer terugkom en probeer beter doen, en elke keer terugkom en probeer beter doen, en elke keer terugkom en probeer beter doen, en wanneer jy goed en reg en mooi gelewe het, dan bereik jy moksha, en dan stop jy die proses van samsara. Massive interessant, al die snaakse woorde. En onmiddellik dink al die jong mense aan 'n dance move, nee? Dit is waar hulle sing. Hulle sing, jy gaan dood nie, word weergebore in die lichaam en jy gaan weer suffering en al die goeders rondom dit. Ek dink dan wat nogal belangrik ook is, hulle glo in, hulle het geloof in die Vedas. En die Vedas is hulle heilige boeke, is vier boeke, maar ons baie ander boeke en ons gaan nou 'n bietjie in detail oor praat. En dan glo hulle ook in 'n siklus van tyd. En hierdie siklus van tyd, wat ek gedinne gesê het, is samsara en is 'n proses die deur gaan oor en oor en oor en oor en totdat Shiva die dans gaan doen, gaan die wereld nie vergaan nie en jy gaan oor en oor gebore word tensy jy moksha bereik in jou lewe. Ok, ek is bly ons kom dit uitgeklaar het, ek dink ons allemaal gaan fijn wees, maar dan is nog een klein element wat baie, baie belangrik in hulle geloof is en dit is dharma. En dharma is amper soos jou roeping of jou doel. Elke liewe persoon op die aarde het 'n sekere dharma glo hulle en dharma bepaal eindelijk wat jy moet doen. As jy byvoorbeeld gebore is om 'n dokter te wees, moet jy jou dharma uitleef. As jy gebore is om 'n leeu te wees, moet jy bokkies vang. As jy gebore is om 'n bokkie te wees, is jou dharma om gevang te word deur 'n leeu. En dharma is, jy moet jou beste gee om jou doel uit te kan leef in die lewe, en hoe meer jou doel uitleef, dit gaan jou help om by moksha uit te kom, en dat jy samsara kan stop in jou lewe, en dat jy by Brahman kan uitkom. Ok, ek dink Christenskap is baie meer eenvoudig, in my persoonlijke opinie, maar is baie, baie info, en daar is ongelooflik baie info oor klomp verskillende gelowe. Maar vir my en jou vanavond, as kinders van God, as gelowiges en as Christene, dink ek, dit is belangrik vir ons om die vraag te probeer beantwoord, maar wat is die verskille in die kern van geloof tussen hindoeïsme en Christenskap?
ek weet, ons een paar weird concepte, en ons een paar snaakse gedagtes en vreemde idees, maar wat is die bottom line vir my en vir jou? Net so voor ek hier beker aangaan, denk ek waarschijnlijk dat die hindoeïsme een van die gelowe is, waar christene die makkelijkste by ingetrek kan word, wetend of onwetend. Want daar is soveel elemente wat mense baie keer meer associatie kan trek. Omdat hulle glo dat daar een God het is wat die lichaam inneem en vir my en jou kan veg. Omdat hulle glo dat daar proces is wat jy kan volg tot heiligwording. Omdat hulle glo in basis die elemente van goedheid en liefde en vrede en geduld en langmoedigheid. Plomp christelike elemente wat ingebouw is in hulle geloof, kan christene baie keer makkelijk een associatie trek met die geloof, wetend of onwetend, en betrokken raak in concepte idees van die geloof, sonder dat hulle regtig besef wat het is. Ek dan het julle vertel van die Krishnas, wat so in die straat gedans het in Pretoria, as een klein seentjie, en ek het altyd nogal gewonder, net hoekom is die mense so happy? Hoekom is die mense so gelukkig? Het lyk so lekker, hulle sing net die hele tyd, en hulle dans net die hele tyd, en is een klein christen seun, wat groot geword in een christenhuis, ek na hulle gekyk, en die vraag gevra, hoekom dans my dominee nooit so nie? Hoekom lyk hy nooit so opgewonde nie? Hy het altyd swart aan, en hy is altyd bevoeterd. En dis is een gevoel of emosie wat by opkom, en miskien gaan jy ook geconfronteer word met so iets iwers in jou leven, wat jy een vraag gaan kry, en een persoon van ander geloof gaan jou confronteer in een situasie, en een vraag vir jou vraag, en jy gaan vraag, maar hoekom lyk ons as gelowiges soos ons lyk? Ok, so is die kernverskille tussen die hindoeïsme en christenskap. Heel eerstens, hindoes het nie een profeet of een redder nie. Hierdie is waarschijnlijk die groot verskil tussen ons en hindoeïsme. Daar is nie een profeet of een redder wat opgedaag het, wat vir alle mense gesterf het, en doodgegaan het, en een prijs betaal het nie. Hulle glo, dat maak nie saak op watse manier jy na God toe gaan nie, almal kan na God toe kom. Die vergelyking wat baie keer getrek word, is een vergelyking van God is op die berg, en het maak nie saak watse pad jy volg op die berg, of het christenskap is, of het deur Shiva is, of het is dat jy in geen van die goede groene en die beginsels van die hindoeïsme toepas in jou leven, of jy net hard werk, laat jou karma kan reg uitwerk, allemaal kan eventueel by een plek uitkom, waar hulle deel raak van Brahman, deel raak van die groter godheid in die prentjie, allemaal kan eventueel op die berg kom. Nou vir my en vir jou as gelowiges, glo ons met alles in ons, daar is net een redder, en daar is net een verlosser. Ons glo as iemand ons vooruit gegaan het, en ons glo as iemand vir ons die pad gereed gemaakt het, en die pad wat ons moet volg, is die pad van Jesus Christus. Daar is geen ander manier om by Jesus uit te kom, of by God uit te kom, behalwe deur om te aanvaar as jou verlosser en saligmaker, en deur sy bloed vrygemaak te word. En die skrif sê vir ons, Romeine 5 vers 1 tot 2, hy sê, as een mens wat deur God vrygespreek is, omdat ons glo, het ons nou vrede met God, op grond van wat Jesus Christus, onze Here, gedoen. En dat is so belangrijk. Jy sê, want in die geloof, baie keer voel mense die heel tyd God is ontevrede met hulle. Dat is die heel tyd attention. Ek en jy kan as gevolg van ons redder, as gevolg van ons verlosser, kan ons vrede met God beleef. Die tension kan wegwees. Deur Jesus Christus het ons, deur het ons glo, toegang verkry tot hierdie heerlike posisie van genade waarin ons ons nou bevind. En ons jubel vol verwagtinge oor die heerlikheid wat God aan ons gegee het. So deur Jesus Christus het hy ons in 'n posisie geplaas waar ons verlos kan word en gered kan word, en die oornis lê nie meer op my en op jou, om uit verdienste uit, om uit die regte sang en dans te doen, op een of andere manier die hemel te bereik nie. Ek en jy kan nie die hemel bereik nie, ons kan het nie verdien nie. As gevolg van Jesus, as gevolg van ons een redder, wat ons kon verlos het, ons kon genees het, ons kon vrymaak het, het ek en jy vrye toegang tot die ewigheid. Dit is die eerste groot verskil. Die tweede groot verskil is, die hindoes het nie
net een tekst of boek wat hulle gebruik nie. Hulle het 4 vidas en die vidas is die basis van hulle geloof en die wat die vidas basis behels of bevat is daar's waarhede van hulle geloof wat beoefen word, daar's prosesse hoe jy offers moet bring aan die gode. Het gesels oor liefde, het gesels oor grense, oor reëls, oor beginsels. Een van die vidas gaan oor liedere wat gesing word. Liedere van vreugde wat gesing word. En dan natuurlijk is er ook een vida wat vir jou praktiese wenke gee oor hoe om die lewe te hanteer. Byvoorbeeld, hoe om gif aan te maak om jou vijande te vergiftig. Baie prakties. Gooi een bietjie arseen in een glas water, offer vir jou vijand een slikkie en kyk hoe rogel hy homself dood. Wat ook in hierdie vidas vervat word, is sekere uitsprake, sekere, kan ons maar sê, vloeke. Hoe om een vloek op iemand te plaas om meer lief te wees vir jou, en hoe om een vloek op iemand te plaas om nie meer lief te wees vir jou nie. Hoe om een vloek op iemand te plaas dat een vloek op jou geplaas het. En hoe om een vloek om te draaien van een ou wat een vloek omgedraaid het, van een vloek wat jou op hom geplaas en hy teruggeplaas op jou en jy wil weer terugplaas op hom. So hierdie vidas bevat klomp van hierdie verskillende snaakse elemente waar jy kan vergeld en waar jy kan opstaan en waar jy sekere dinge kan inspraak maak op vrye wil van mense en sekere sleg oor mense toewens en hoop en bid en vertrou dat karma op een of ander manier hulle gouer as later sal inhaal. Ek dink vir my en vir jou, ek dink nog een ding wat belangrijk is van die hindoeïsme is, hulle sê baie keer dat hindoeïsme een van die oudste gelowe is van aller tye. Dit kan nie reg bewys word nie, is een van die grootste dinge wat dispuut word in die hindoeïstiese geloof, is amper een ding wat mense nie moet opbring nie. Dit is een ding wat mense nie meer oor moet praat in hulle context nie. Daar is nie reg geskiedkundige bewyse vir hoe oud hindoeïsme is nie. Ek en jy wat hier so sit vandag, ons het een tekst, en ons kan terugdateer tot 6000 jaar terug, kan ons sê, dis waar die tekst geskryf is, daar is gekundige bewyse daarvan, ons kan bewys dat Jesus Christus op die aarde geloop het, ons kan wys dat hy gesê het, daar is soveel tekste en soveel bewyse van wie en wat Christus Jesus is, en wat God gedoen het, oor geslagte en geslagte en geslagte, en ek en jy kan vaststaan rondom dit, en ek en jy kan met volle vertrouwe in het glo, ons hoef nie daar te wonder nie. Maar buiten dit, dat is een ding, wanneer kom hierby, wanneer ons sê, dat dit nie een boek nie, moet ons een klein bykie verder gaan as nie. Hallo, ek hou nie daarvan as dit gebeur nie, vul of my stem wegraak. So, dat het nie net een boek nie, vir ons gaan dit nie net oor een Bybel nie. Het gaan nie net oor die Bybel wat ek en jy kan vasthou nie, maar het gaan oor wie en wat die woord van God regtig is. In Johannes 1, verskoon my julle, ons net ook miskien batterije verander, ek vraag groot om verskoning oor dit. Hy sê in Johannes 1 die volgende, die woord, deur wie ons God leer ken, was reg aan die begin reeds daar. Die woord was by God en die woord was God. Voor enige iets nog gemaak was, was Jesus al by God. Hy het alles in die skepping gemaak, niks het op een andere manier ontstaan nie. Hy het alles gemaak, Jesus het ook lewe aan die skepping gegee, omdat Jesus mense lewe gegee het, kon hulle die regte besluit te neem, soos iemand wat een lig het om in die donker mee te kan loop. Ek dink wat so mooi is in die tekstgedeelte is, dat Jesus self die woord van God is. En ek en jy vat net die Bybel, of vat net die tekst, of vat net die boek, of vat net die skrif, en lees het nie. Wanneer ek en jy die woord van God optel, dan is het deel van God wat ek en jy deel van ons levens maak. Is die woord van God vooruitgegaan, of selfs die woord van God neergeskryf was, of neergelee was, en die woord van God vooruitgegaan, en die woord van God het lewe gebring, en kracht gehad om lewe te bring. Is die, wanneer ek en jy nie net aan Jesus woorde kan vasthou nie, wanneer ek en jy nodig het om klomp ander goed by te voeg, dan begin ons een vraagteken achter te plaas as ons regte ware redder nodig het. Of het nodig is vir my en vir jou om regtig waar in volle, ons volle vertrouwe binnen God te kan plaas en te kan glo. Die boeke van die hindoes, daar's Gita's wat
verklarings is of poëtische gedeeltes is, en dan sal verklarings van die tekst en van die vidas, en daar's boeken en boeken en boeken en boeken en boeken. Wat wel interessant is, is dat een van die boeken van die Hindus is een van die grootste samenstelling van boeken wat nog ooit gepubliceerd is. Ek gaan nou jok, so moet my nie aanhaal op die statistiek nie, as jy het ooit, as jy het interessant vind, kan jy self gaan Google, maar ek dink daar's iets soos 10 Bybels of 8 Bybels wat vervat word in hierdie een boek, groter van ons Bybels. En dis maar wat klomp mense geskryf het, klomp random mense het klomp stories vertel en mythes ensovoorts ensovoorts ensovoorts. En is baie later jare eers bygevoeg en bygevoeg en bygevoeg. Ek en jy kan in die woord van God glo vandag, môre en tot in ewigheid, want het is Jesus Christus. Hy is die woord van God en sy woord het lewend geword en sy woord het tussen ons kom lewe. Die derde gedeelte is, ek dink wat snaaks is of vreemd is vir my en vir jou, hulle glo in baie verskillende gode. Ek en jy glo net in een die enige God. Ons lees in die skrif, in Handelinge 17, God het wel mense se vroeë onkunde oorgesien, maar nou roep hy alle mense oral om die afgode te los en hulle tot hom te bekeer. Hy het immers 'n dag bepaal waarop 'n man wat hy beskik het in geregtigheid oor die wêreld gaan oordeel. As bewys vir almal wie die man is, het hy hom uit die dood laat opstaan. Jesaja 43 praat oor daar is net een God, ons mag net een God dien en een God ken. Matteus 4 vers 9 sê, so toe sê hy vir Jesus, dis alles joune, dis die duivel wat hy praat. Ek gee jou al die lande op 'n skinkbord, daar is egter net een voorwaarde, buig gou voor my. Ek hou van die woordjie gou. Doen het gou vinnig. Niemand gaan weet nie. Niemand gaan sien nie. Niemand sal nog achterkom nie. Buig gou voor my. En dan bid my as jou God. Daarop het Jesus skerp gereageer. Gee dadelik pad van my af, Satan. Die Bybel sê, jy moet net die Here as jou God aanbid en hom alleen moet jy dien. Dink die vierde gedeelte is hulle glo in klassisteme. Hulle glo daar's vier sisteme, die sisteem van die priesters, die sisteem van die krygers, die sisteem van die handelaars en die sisteem van die arbeiders. Latere jare het daar 'n vyfde sisteem bygekom of 'n vyfde vlak bygekom en dit was die onaanraakbares. En waar jy op die hoogste rangorde daarvan was, waar jy onder die rangorde gebore was van die priesters of waar jy onder die rangorde gebore was van die krygers of die handelaars of die arbeiders of die onaanraakbares, dan meng jy nie met mense wat laer is as jy nie, want hulle is minder heilig as jy. Hulle is vyfde klas of vierde klas of derde klas burgers. Jy hou hulle op 'n afstand. Hulle bly een kant. Mense in die Hindoe geloof trou nie eers regtig oor kruis tussen hierdie verskillende klasse nie. Maar jy trou met 'n persoon wat jy dalk miskien kan terugtrek in jou proses om moksha te kan bereik nie. Dit ontbreek so 'n klein bietjie van die prentjie en beginsel van wie en wat Jesus eintlik is. Dis in Jesus is lief en Jesus is lief vir alle mense. In Christus en by Christus is daar nie klas en daar is een klas. En dis kinders van God. Ons lees binne in Efesiërs 2 sê hy sê dink daarom aan die tyd toe julle wat nie Jode gebore is nie onbesnedenis genoem is deur die wat besnede genoem word. Al is jy besny, net mense werk aan jou liggaam. Dink daaraan, toe jy sonder Christus was, nie burgers van God se volk, uitlanders, wat nie deel gehad aan die beloftes van die verbonde nie. Julle was sonder sy toekomsverwagting en sonder 'n God in die wêreld, maar nou het julle wat te ver weg was, deur hulle verhouding met Christus naby gekom. Dit is moontlik gemaak deur Christus se dood aan die kruis. Christus het inderdaad vrede tussen ons gebring. Hy het hierdie klasse kom wegvat. Deur sy liggaam aan die kruis te gee, het hy twee groepe een gemaak. Ja, 'n muur van vyandskap het hy afgebreek. Hy het 'n eenheid gemaak aan die wet met sy einde gemaak aan die wet en sy voorskrifte. Hy het vrede gebring deur homself die twee groepe tot een nuwe mensheid te ontskep. God gee liefde sonder voorwaarde. Ryk, armoede, pink, pers, geel, maak nie saak nie. God sê ons is lief vir almal en hy is lief vir almal. Daar's nie klasse nie. Daar's nie rangordes
van mensen dat meer belangrijk is en minder belangrijk, een leven wat meer belangrijk is of minder belangrijk. Nee. Bij God is elke lieve leven even belangrijk. En laatstens, hulle glo, jy gaan weer een kans krijgen in een leven om het oor te kan doen. Hulle glo nie dat hierdie lewe die lewe is wat jy moet leef en jouself ten volle gee aan God. En seker maak jy stapie pad saam met hom nie. Hulle glo in die transmigrasie en reïncarnasie. Hulle glo dat jy oor en oor 'n kans gaan kry totdat jy eendag dit reg kry. En ek dink van al die dinge wat Hindus glo, is hierdie waarskynlik een van die misleidendste elemente daarvan. Maar het brengt een valse prentjie vir mense, dat als je het niet recht krijgt hierdie keer, nie, gaan jy het recht krijgen volgende keer. Maar die skrif leer ons, jy het een leven. Die skrif leer ons, ek en jy het hierdie een kans op hierdie aarde, om recht te leven en ons saak met God uit te sorteer, en God voor oor te hou. Ons lees het saam in 2 Korintiërs 5, hy sê, ons streef in elk geval daarna, of ons nou ook al hier thuis is of nie, om hom tevrede te stel. Ons allemaal moet voor die rechtbank van Christus verskyn, zodat elkeen van ons kan ontvang volgens wat ons in ons aardse lichaam gedoen het, of het goed of sleg was. Hebreërs 9 vers 27 sê, soos elke mens bestem is om net een keer te sterf. Nie twee keer nie, nie drie keer nie, nie vier keer nie, nie vijf keer nie. Ek dink van ons kan dankbaar wees daaroor. Imagine jou skoonma, jy teruggekom, en teruggekom, en teruggekom. Jy is bestem om een keer te sterf, en daarna kom die oordeel. Net so is Christus ook net een keer geoffer om baie mense sondes weg te neem. Hy sal weerkom, maar dan is het my oog op verlossing van sonde nie. Hierdie keer sal hy verskyn om allemaal wat geregtig na sy koms uitsien finaal te verlos. Ek dink dit is belangrijk vir my en vir jou om te besef dat God vir ons hierdie lewe gegee het. En hoewel al baie konsepte is, hoewel baie idees is en baie filosofie is, moet ek en jy hou by die een beginsel en die een beginsel alleen. Daar is een redder. Daar is een God en een God alleenlik. Maar die meest amazingste ding vir my van Christenskap is dat daai een God, daai een God, Jesus Christus, is beskikbaar vir my en vir jou. Hy is nie 'n kwaai God wat ons wil verwoes en vernietig of een kwaad God wat ons nie wil uithoor nie. Hy is nie 'n God wat sy kind sy kop afkap as hy hom aftiek en vir my olifantkop gee nie. Hy is een goeie God. En jy kan in die een leven wat God jou gegee het, in die een leven wat jy hom leer ken, en kan jy in een verhouding met hom begin staan, en een pad saam met hom begin stap. Jy kan in die een leven wat God vir jou gegee het, kan jy in die een God deel van jou leven maak, en jy kan jouself oorgee aan die een wat jou gaan red, aan die een wat jou gaan verlos, want daar is net een naam. Jesus Christus het een keer vir jou doodgegaan, is meer as genoeg gewees. Hy het nie nodig gehad om terug te kom, en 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 terug te kom nie. Hy het een keer gekom, hy het dood vernietig, hy het sonde oorwin, en het my en jou verlos, en elke persoon wat nog sal kom, het hy genoeg voorgedoen, dat elkeen verlos kan word. Die God wat ek ken, die God wat ek dien, is een God wat nou betrokken is in my leven, persoonlik my op my naam ken, en ek ken hom persoonlik. En vandag glo ek met alles in my, hierdie selfde God, Jesus Christus, by jou wil kom stilstaan. Die van God is nie. Ek weet nie wat jou idee of jou gedachte van God is nie. Maar ek wil uitnooi terwyl Clarissa die volgende sang gaan sing, dat jy net jou hele leven sal oopmaak, en sal sê, Here Jesus, ek erken U as die een wat ek nodig het in my lewe. Niks anders nie. Ek kan vaar hier, en U is van U weg na die Vader toe, en U is die een wat my kan vul deur U Gees. Kom ons uit ons oor, en kom ons luister saam die volgende sang. Here, ons wil vanavond verklaar dat U die enigste God is, die God bo elke ander God. Daar is geen naam buiten U naam, Here. Dis U en U alleen. En mag ons elkeen nie toelaat, die vyand ons sal wil kom,
en vir ons net vir 'n oomblik sê, maar kyk gou hierna. Leen jou oor gou uit vir hierdie. Gaan gou hierheen en probeer daar voorsiening te kry. Probeer hulp te kry en inspraak te kry. Here, help ons dat ons U altyd bo enigiets anders te veroor sal hou. Help ons om U bo enigiets anders ons lewens te plaas. En help ons om U te ken as die een en die enigste verlosser en saligmaker van ons lewens. Deur U wonderlike naam, deur U groot genade vir ons elkeen, Jesus Christus, ons verlosser. Ons dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Ons almal sê saam. Amen. Ek wil jou graag uitnooi om vriende en familie te nooi vir volgende week gesels ons oor boeddhisme. En ons gaan 'n bietjie daar in tyd spandeer. Soos ek gesê het, boeddhisme is 'n direkte uitvloeisel uit hindoeïsme. En dit is nogal taamlik interessant ook. En kyk ook wat se elemente daar is, wat vir ons as gelowiges in ons eie lewe dalk moontlik gevaar kan inhou. En ons sal elke week so 'n bietjie min of meer op hierdie selfde lyn werk. Ons kyk na wat behels die geloof en hoe en wat is die kernverskille van daai geloof en ons geloof en waarvoor kan ons uitkyk en waarvoor moet ons versigtig wees in ons eie lewens.